Goeie môre graad 11s. Vrydag vandag. Ek hoop julle is ook so verlig soos ek. Ek hoop regtig uit my hart hy dat dit baie goed gaan met elke liewe een van julle en ek hoop dat jy net in plaas Afrikaans nog oukei okay is. In terme van wat vandag gebeur, maak net nou net gou gesels oor jou opdragte en ons gaan mos ehm um, vyf kopplette as detoxe vragies merk en dan gaan ons gou so 'n bietjie gesels oor wat voor lê en wat aangaan en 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 Goeie ouditjies jy het laas week Vrydag jou heel eerste afstandopdragie ontvang by die skool of by die bus of dalk het jy dit eenvoudig uit afgelaai van WhatsApp af waar ek dit gestuur het jy het dit voltooi en jy handig dit vandag of by jou bus of by die skool in dit is jou transaksionele teks en dan vat jy asseblief jou volgende opdrag nommer 2 en soos ek al van tevore vir jou genoem het Oortrag 2 is dan 'n literêre opstel. Jy sal sien ek het glad nie probeer om jou vas te vra nie. Ek het jous probeer om die van julle wat baie getrou is met die aanlyn lesse en julle werk gedoen het en die ehm um, opstalle wat ons saam so uitgewerk het fisies gedoen het te bevoordeel. Tog dit is harde werk so ek wil graag hê jy moet die vrug daarvan pluk. So jy sal sien die twee vr vrae waaruit jy kan kies as nimmer hoilik nie ons het hulle reeds saam behandel. So ek wil graag hê jy moet jou uiterste bes doen. Jy moet 'n breinkarte hê, 'n rauwe werk en 'n finaal. Jy sal sien aan jou opdrag het ek weer vir jou folio's geheg. Werk asseblief daar aan, daarop en onthou weer asseblief om jou naam en van en jou Q te skryf by 11. Dit maak dit net so klein bietjie makliker om julle opdragte op die regte plekke te kry. So asseblief, Braincard, Rowwer, redigeer mooi en dan doen jy jou finaal netjies. Dan gaan dit natuurlik weer volgende week inhandig. Indien jy enige groot probleme of iets het met die opdragte of jy verstaan nie iets nie reguit nou jy veel hertoe, hulle sal vir jou uitvind, maar ek glo regtig dat ek vir jou mooi duidelike instruksies gee en dat ek jou vrae duidelik stel behoorop met die transaksioneel wat jy gedoen het. Ek dink nie daar was enige onduidelikheid oor wat van jou verwag word nie. Dieselfde sal geld nou vir hierdie literêre opstel wat jy gaan doen en vir elke volgende opdraggie wat kom. Goed, so asseblief doen dit getrou dis tot jou eie voordeel. En ek sien eintlik uit om julle goed te merk. Ek weet sommer reg gaan baie beïndruk wees met julle. Goed, outjies, ons gaan net vandag natuurlik gou rustig vyf couplette as detoxe vragies merk. Dit was 'n baie kort en kragtige gedig. Ek besef dit kan soms moeilik wees vir julle om by te hou en ek raak so as julle ook nog maar gewoond aan die pas waarteenoor mens met werk oor 'n video, maar natuurlik moet mens nog steeds um soveel as moontlik gedoen kry in 'n les sodat ons ons tyd optimaal benut. Goed, so indien jy iewers verlore geraak het, het jy hopelik teruggegaan na die video toe of vra jy 'n VR om kontak te maak as jy die analise Dit sê daarvan kort, maar soos julle weet kan jy teruggaan na die video toe en dit weer kyk waar jy miskien bietjie agter geraak het met notas. So doen dit asseblief. Ons merk jou vragies. Kyk asseblief dat jy die regte antwoorde het. Onthou oudtjes, anders is voorbereiding vir jou eindeksamen. Dis tot jou eie voordeel om ordentlike nasorg te doen. Niks is anders behalwe dat ons nie fisies bymekaar by die skool is nie. Jy moet nog steeds jou werk in die regte afdelings van jou boek doen, netjies werk. Jy moet dit nog steeds nagaan wanneer ons dit nasien, nasorg tydelik doen. Alkerieel geld nog steeds. Goed. So, kom ons kyk na daai vragies. Dit was nie moeilik nie. Jy seel eintlik agtergekom het dat ek al die vrae met jou in die hondlering bespreek het. Ek dink julle kan daarmee almal mooi sien. Goed. So die heel eerste vraag het gevra, dink jy die spreker se poging om te detox was suksesvol? Skuskie, ek is tog vir daai blur. Ek sal nou weer fokus, hoop ek. Weet jy dan net ek dink ek weet wat ek doen want ek weet ek nie wat ek doen nie. Ons kyk nou. Hm. Sekon. Kom dit nie reg dan? Kyk. Baie dankie vir die verskoning. Lyk my my kamera is nou nie vandag baie goed vir werk nie. Hy voel anders Vrydag. Lyk my die probleem is nou wanneer ek die ander folio bysit. So kom ons ignoreer dit maar net. Goed mense, die heel eerste vragie, dink jy die spreker se poging om te detox of te reinig van hierdie persoon was suksesvol en verduidelik jou antwoord. Natuurlik nee hy was niks suksesvol nie. So hardos wat hy probeer het om homself skoon te was van hierdie ander persone en die herinneringe aan die verhouding waarin hulle was, het hy ten einde laaste besef dat hierdie herinneringe altyd by hom sou spook. So ek het vir jou gesê hy um al sy pogings om haar uit sy stelsel te kry was tevergeefs gewees. Dit het op niks uitgedraai nie want in die slot van jou gediggie, die slot vers Ag slot stroeve skies tog. Het hy besef, ons hy hierdie sigaret rook uitgeblaas in 'n wit sakdoek en besef dat sy altyd by hom sou spook, daai rustlose gevoel, die herinneringe sou altyd daar wees. En en dit is maar so oor die algemeen seker maar dat haar herinneringe jy sal tog weet. Jy onthou goed van klein tyd af nog. En dalk sit so klein bietjie voor, maar daar's altyd tye wat jou op jou eie is en dan kom jy snoekstare renneringe by jou op en goed voor jy nie eintlik kan wil dink nie, kom terug en hardloop ter jou koop. Ek weet nie hoe so's mens ouer word, is dit gewoonlik wanneer jy in die aand gaan lê en jy dink jy gaan nou slaap en dan is jou brein besig om homself uit te brand met alles waaraan jy gelyk dink. So net so as hierdie persoon ook maar op die einde net mens moet besef, hy kan nie haar totaal en al uit sy gestel kry nie. Dit sal altyd raar wees. Goed. Dan vraagie 2. Watter toon met ander woorde atmosfeer word reeds deur die subtitel van die gedig in die vooruitsig gestel? En dis so die subtitel Badkamer Blues. Ek het al vir jou gesê blues is sulke heimwee, melankoliese, swaarmoedige musiek. Dis net niennig Kouy Apollo se afmusiek nie, oudtjes, dat jy nou nie meer wil leef en aangaan soos van hoe woeste metal goed en Ek hou musiek en goed, maar dit het so 'n diep dis asof dit ons se so diep verlange in elke blues liedjie opgesluit lê. Melankolie wat jy so met hartseer terugkyk op iets, soos wat hierdie ou hoek nie ontslae kan raak van daai terugkyk proses en van die herinnering nie. So swaar, hartseer, maar natuurlik is dit nie die einde van die wêreld nie. Vraagie 3 Watter woord in strofe 1 sluit aan by detox in die titel en verduidelik natuurlik, want jy hulle met merk, ek is baie slim. Kyk daar. Natuurlik is dit die woordjie gif, eerste deel van die vraag wat jy moet beantwoord. Want ons het aan die begin van die ontleding gesê detox beteken om jou liggaam innerlik innerlik van gifstowwe te reinig. So in die gedigie praat hy nog steeds van al gif over hy proses gif op sy asem. En dit sê vir ons daai teenwoordigheid van die gif wat steeds vir hom daar is. Sy poging was nie suksesvol om dit um weg te kry, te reinig uit sy liggaam te kry nie. Dit vertoef steeds daar. Goed. So gif, detox is om hy liggaam van gifstel wil probeer reinig en in hierdie geval bla, is daai um herinnering blywend. So Goed, maar eintlik was die vraag nomal net, ek loop myself vooruit. Watter woordjie is gif want om te detox is om jou liggaam te reinig. Goed, so daar was twee dele wat jy moet antwoord. Maak maar net seker daarvan. Dan verduidelik jy vergelyking in reël 2. Hy het mos gesê, "Ek vra, soos gif op sy asem." Awesome. Uh, sy en haar herinneringe probeer ons soos gif en Dis 'n baie negatiewe beeld om te gebruik het ons gesê. Ek weet nie hoe gif, Pronia, ek weet nie van jou lê nie, maar ons het almal so uh, dalk by ongeluk jy spyt goed ingaas wanneer jy jouself so verskriklik spyt en ander hoe snaaks het 'n bitter, wrang smaak hier in jou mond, jy weet, blaa. En hy suggereer daarmee dat die herinneringe aan haar en die verhouding wat hulle gehad het nou vir hom toksies is, giftig is dis iets wat skadelik is vir sy welstand met ander woorde um nie net emosioneel natuurlik is mens hartseer en nou takel jy af en jy voel depressief en asof niks lekker is nie en asof jy in so 'n gat is maar ons weet dit tog almal jou emosionele gif soos hierdie wat in jou kop en in jou hart word takel jou liggaam tog maar ook af. So dit kan to, selfs hierdie giftige effek op jou liggaam hê. Jy salk nie lus vir eet nie, jy voel moeg en lusteloos en niks niks jy wil niks regtig doen nie en niks wat gewoonlik vir jou lekker is, is lekker nie en is sleg vir jou gesondheid op die einde van die dag. Goeit, swel so weer eens baie negatiewe beeld hier wat na vore kom in hierdie vergelykingie. Vraagie 5. Wat is ironies omtrent die, die heil dronk? die spreker in strofe 2 drink. En ons het gesê, 'n heildronk, ons almal weet dit is gewoonlik 'n iets wat jy by 'n troue of 'n partytjie instel op die eregas of eregaste om hulle voorspoet toe te wens en alles van die beste en eintlik in daardie oomblik vier 'n mens daardie mense se lewens. En wiele is vir hulle geliefdes verwoedig is en jy wil vir hulle net die beste vorentoe hê. Maar dit is ironies dat in hierdie geval drink die spreker huildrunk op sy hartseer. Sy verlies van hierdie vrou waarmee hy verhouding was, sy verlies aan hierdie liefde, sy hierdie gat wat hy nou in sy lewe het, wat te, teenspoed is, ouetjie, dis nie lekker nie. Dis nie iets voorop jy eintlik huildrunk sal drink nie. En dis halfsny vir my aan by die aanvaarding aan die einde van die gediggie waar hy nou maar net besef sy sal altyd na 'n spook nou drink hy maar daarop want Dit is nou maar net hoe dit is. Jy kan dit nie verander of wegvat nie. Goed. Dan, vraagie 6. Waarom is die badkamer 'n gepaste ruimte om in te detox? OK, so in die eerste plek, wanneer ons deur moeilike emosionele hindernisse struwel, Is dit eintlik maar 'n alleen proses? Natuurlik kan ons geliefdes en die mense om ons ons help om daardeur te gaan, maar op die einde van dag moet jy self daai ehm um, trauma of hartseer verwerk. Wat komer as 'n plek waar jy alleen is in die eerste plek? En ek hoop so, jy gaan bad alleen, jy gaan stort alleen en in hierdie geval bad die spreker baie van ons of amper almal van ons het al 'n tydjie As jy net so moeg is en so gatvol vir die wêreld en jy gaan maak jy badkamer toe, jy tap vir jou badwater en jy lê net in jou badwater. Jy red, ons gesê moet jy ore sonder die water om als net te probeer uitdoof. En dis daardie stil oomblik waar jy was jou liggame terselfste tyd is dit asof jy binne 'n bietjie rustig word en net asem awesome skep. So in hierdie geval Woor die badkamer dan nou gasse assosieer met skoon word, jy was jouself reinig jouself uiterlik, maar jy kan dan terselfdertyd innerlik ook jouself 'n bietjie vernuwe. Dis net daai stil, rustige tyd wat net jy alleen is om met jou denke en jy kan net 'n bietjie besluit hoe jy oor goed voel en wanneer jy daar uitstap, voel jy van die dag voel jy 'n klein bietjie beter. Goed, so die is verder gepas soos ons nou al baie goedjies gesê het is reg as jy dit ook gesê het omdat ander ons van detox praat jy jouself innerlik van gif probeer ehm um, reinig en in die badkamer reinig jy jouself uiterlik van wat ook al of jy is vuil stof wat ook al wat jy af was van jou af goed dan vraag 7 Jy weet jy dat die spreker 'n geliefde vrou in 'n anker in die lewe was. En dit draai er vir ons duidelik in reël 7. Hy sê daar's er niks meer wat hom vashou nie. Aan die een kant kan ons dit interpreteer dit word gesê as die feit dat hy nou vry is, hierdie verhouding hou hom nie terug nie, hierdie ander persoon hou hom nie terug nie. Ehm um, hulle is nie meer daai interdependensie van mekaar nie. Hy kan nou net as individu leef en optree. Maar aan die ander kant het daardie verhouding hom standvastigheid gegee. Sy het hom gegrond gehou, geanker gehou in die see van die lewe. En hy kan ook aan die ander kant hofie sê dat hy anker of standvastigheid het en hy het verloor en hy voel asof hy net so rond dobber in 'n see. Hy weet nie regtig waar hy gaan nie, hy het nie regtig rigting en daar's niks wat hom vashou en keer wat hy rondgeruk word in die stormwinde nie. So daar kan twee kante wees hieraan. Dit is ongelukkig so dat wanneer verhoudings en veral lang ernstige verhoudings tot einde kom, is dit asof jy, jy nie weet nie regtig weet waar waar nou en waar en dit voel of jy net so ronddobber. Goed, maar mense kom weer daardeur ook en dis nie net in terme miskien van 'n romantiese verhouding, ouetjie, mens kan so voel wanneer 'n vriendskap ook geëindig het of wanneer jy twis gehad het met iemand in die familie of boetie of 'n sussie waaraan jy baie geheg was en nou skielik kom jy hulle nie oor die weg nie en dit is asof jy hulle mekaar net nie meer verstaan nie. So soos ek al vir jou gesê het met Posie. Indien jy nie dit wendig kan identifiseer met die inhouds so vir die Rex so hierdie romantiese verhouding nie, dink bietjie aan 'n ander 'n uh, oor in jou lewe waar dit van toepassing kan wees soos vriendskap of 'n familieband of wat ook al. En as jy klaar afsin jy kan klaar so 'n bietjie dan om jouself vriendselwig met die gevoel van daardie verlies van daai verhouding wat jy ook al so laat voel het. Goed. Sê so, jy merk natuurlik nog heeltyd. Dan vra jy 8 we opheen volgende woorde uit die slotstrofe vat suggereer dat die spreker voortdurend in die herinnering van geliefdes getuister sal word. Natuurlik is dit bly spook, ons het nou al daaroor gesels. Dan vra g9. Dink jy die gebruik van paarrym is gepas in die gedig? Motiveer jou antwoord. Jy kan beide kante toe gaan. Jy kan of sê ja, omdat dit ironies is, aangesien die inhoud handel oor 'n paartjie geliefdes wat nie meer bymekaar is nie, so hulle is nou nie meer 'n paartjie nie, hulle is geskei van mekaar. Gee dit vir jou daar die ironie om die inhoud van die gediggie te versterk. Of jy kon gesê nee, die gedig gaan nie meer oor 'n paartjie nie, dit gaan oor 'n enkele persoon wat sukkel om oor 'n verhouding te kom. So jy vind dit nie gepas dat daar 'n paar rym is en couplette, so 2 2 2 heeltyd nie. Soos ek al vir jou gesê het. Indien jy net jou antwoord mooi kan motiveer en dit maak sin, So enigi van hierdie aanvaarbaar wees. So kyk maar wat jy gesê het jy kry baie vrae in 'n eksamen waar jy self moet besluit. Die geheim bly maar net ordentlik motiveer. Jy kan nie net sê ja sommer ek dink so nee wat ook al nie. Jy moet asseblief ordentlik antwoord. En dis steeds vrae gedig jy. Houkie okay, so ek wou nie vir jou te veel ehm um, vragies gee nie. Ek wou ook nie te lank gedig nou met jou behandel nie. OK, ons moet raak nou net bietjie rustig. Wanneer ons kyk na jou volgende reeks aanlyn lesse, omdat julle dan nog nie terug gaan wees by die skool nie, gaan ons net eers weer bietjie droomwelvers lees. So jy kan maar net jou droomwelvers boek by jou hê, agaan weer vir jy voorlees, jy gaan weer na elke hoofstuk aangaan met want, jou opsommings, want ja ons moet nog steeds vorder met die roman ook en ons probeer maar se so Jy toets moentelik julle verskillende areas in Afrikaanse huistaal verdeel sodat jy aan elke area aandag skenk. Jy gaan sien met die opdragte wat jy doen ook ek, ek probeer dit so indeel dat jy oral 'n bietjie oefening kry. Jy het nou transaksioneel geskryf en ons het dit sommer 'n bietjie gekombineer met jou drama. Volgende skryf jy literêre opstel. Dit is weer een skryfvaardighede wat jy oefen, maar ook ehm um, versterk jy jou kennis van jou drama wat 'n belangrike deel van vraestel 2 in jou eindeksamen is. En jou derde opdrag, gaan jy sien ek gaan vir jou 'n begrip gee vir 30 punte soos wat jy hom in 'n vraestel 1 sou kry. So selfde tekslengte, selfde tipe vrae, selfde punte totaal. Saam so met daardie opdrag gaan ek dan ook vir jou 'n pakkie stuur wat handel oor vraestel 1, oor afdeling A, oor B wat die opsing is, oor C wat taal is. Want jy gaan sien na jou um uh, begrip sal so ek Vark kan ek vir jou opsomming gee iewers visuele geletterdheid. Ons sal 'n assessering oor taal ook doen en so gaan ons aan sodat ons seker kan weet jy kry sodoende oefening met elke ehm um, area van Afrikaans. Goed. Jammer as ek baie keer fisikel so my woorde te kry. Mense breine mos maar net baie keer mif. Goed, so ouppies, volgende week lees ons rustig droom daaroor. As jy voel dit verveel jou wat ook al dan as ek jammer maar dit is 'n belangrike proses om deur te gaan en jy moet steeds inskakel, luister, maak notas in jou boekie, ehm um, bly op hoogte van jou karaktereienskappe, hou jou hoofstukopsommings op datum. Jy moet presies intensief weet wat in hierdie roman aangaan. En ek hoop regtig dit is dan ook 'n klein bietjie rustiger. Jy hoef nie te veel in te neem nie. Ons kan net so 'n bietjie asemhaal awesome en iets rustigs ook doen. En intussentyd is jy besig met hierdie assesseringsopdragte so dis nie asof jy net dit doen nie. Oukei, dis veral belangrik dat jy 'n tyd vat om net jé te wees ook, doen iets wat lekker is vir jou. Hierdie is nie 'n maklike tyd vir enigiemand nie, want nou ek dink die meeste mense het baie gemengde gevoelens hieroor. Aan die een kant is die allerraaksste mens bang vir hierdie pandemie en vir hierdie nasionale ramp te stand en bang vir die siekte, maar bang vir die nagevolge, baie huise verloor inkomste nou. Dit gaan maar beroer daar buite. Aan die ander kant is mense hoogsdag om terug te keer na die lewe soos dit was ook. Dalk sal dit nooit weer 100% dieselfde wees nie. Ons sal maar aanpassings moet maak, maar mense sal hierdeur ook kom en ek weet ons as onderwysers en ek persoonlik sien baie uit om julle te sien om sien uit om met julle te kan gesels net weer en te hoor wat alles gebeur het in hierdie tyd en wat julle alles gedoen het en mens mis dit regtig om julle voor mense sien sit en ons wonder elke dag hoe gaan dit met elkeen van julle wat julle maak en of julle nog byhou met alles en of julle soos ek vroeër gesê het net oké okay is. So kyk asseblief na jouself emosioneel en, en geestelik ook. Moenie onthou, ag moenie moenie vergeet ons dien uh almagtige God nie. Ons moet net op ons knieë bly en glo maak nie saak watter omstandighede is nie en daar is 'n hoër hand hier in beheer. So, ons moet God vertrou met alles, materiële situasie en raak net rustig. Kyk emosioneel na jouself ook, moenie jouself te veel uitstres oor allerlei dinge nie. Ek weet baie van julle is ongelooflik bekommerd omdat jou graad 11 punt jou opstuurpunt is naar universiteite en kolleges toe, maar ek kan jou beloof ons as onderwyser gaan elke stappie van die pad hoër vir jou weet. Ons sal jou help en jy gaan oké okay wees. Niemand gaan jou indoen nie. Ons gaan nie probeer om narig te wees en vir die moeilikste moontlike opdragte en goed te gee om jou nou uit te kom nie. Ons wil almal sien dat hierdie jaar steeds 'n sukses is vir elkeen van julle en dat julle almal groei ook deur hierdie jaar. So doen goed wat vir jou lekker ook is. Kyk flieks, kyk reekse, drink te veel koffie of sjokolade tee wat ook al jou ding in die lewe is en spandeer tyd saam met jou mense vir wie jy lief is. Hou kontak met mekaar mense. As ek check-in met mekaar om na Engels in te gooi. Vra vir iemand of hulle okay is. Vra hoe gaan dit? Wat doen hulle? En sodat ons almal voel ons is nie alleen nie ons is saam in hierdie ding en saam sal ons daardeur kom. Goed, ouetjies. Ek hoop julle opdragies kom mooi in vandag. Ek sien uit daarna. Volgende een, haal jy af as jy literêre opstel doen dit rustig en dan gesels volgende week. Jy het droomdalweer vir jou en ons gaan lekker lees. Dit is lekker ontspannend en ek weet my tonk nou baie en Ek keer lag hier dalk vir my oor die uitspraak, maar aan die einde van die dag glo dit my ook bietjie nader aan julle voel om dit ook saam so met julle te kan doen. Ek hoop julle gaan 'n lekker naweek hê. Maak tyd om te rus ook en net buite in die son te kom, met jou hond te speel, wat ook al. En ons gesels volgende week, groet al.